Rian Cruywagen is vir my amper soos 'n monument. Hy gaan staan en staan en staan en hy kan nie ooit uit ons uitgeneem word nie. Wat Rian spesiaal maak vir my is dat hy ander mense spesiaal laat voel. Dat jy jou altyd op die naam sal noem, dat hy jou in die oë kyk as hy met jou praat. Hy is vir my net 'n doodnatuurlike mens met 'n groot humorsin. Toe hy ons kom besoek het op Koekedoor, hy het ons almal so spesiaal laat voel, van die gaste tot die deelnemers. Om net 'n tydjie van sy aandag te kry, mens blom regtig en jy kan nie dink dat hy jou onthou en uitsonder en dan is hy vrek snaaks voor. As hy ooit jy Koekedoor hoenderhaan kan vir jou naboots, dit is absoluut ongelooflik. Hy is vrek snaaks voor. Al wat ek bak is poetse. Ja, is dit al? So jy doen nie bakwerk nie. My vrou bak ook nie, ons dogter bak. Sy's 'n regtige baasbakster. So ons het nie nodig om te bak nie. Rian is nederig en wat hom spesiaal maak vir my is sy taal, sy vermoë om die taal baie, baie goed te besig. Jy weet, hy is van die min ouens wat nog, daar's geen beerdkrag soos as ek praat, die beerdkrag kom deur in my Engelse nou en dan nie, maar daar is nie so 'n Engelse beerdkrag by Rian nie. En vir my, jy weet wat hom spesiaal maak is sy stem. Wat Rian so spesiaal maak is sy gebruik van Afrikaans. Dis so suiwer sonder om stokkerig, stywerig te wees. Die vraag wat ek dalk vir Rian sal wil vra is, waar kry hy sy inspirasie vir sy grappies vandaan en hoe dink hy daaraan? Die vraag wat ek vir Rian Cruywagen sal wil vra is hoe jy oor al die jare so passievol kan bly oor dit wat jy doen. Die vraag wat ek graag vir hom sal vra is, en ek dink ek het ook al, ons het 'n persoonlike vraag oor sy kleinkinders en hoe ontsettend hy hulle geniet. En die snaakste storie wat hy vir my vertel het van hulle, was sy een seentjie het gesê, een kleinkind het gesê by die skool, wat gaan hulle eendag doen as hulle groot is? En toe sê hy, ek gaan bekend wees soos my oupa, ek gaan famous wees. Hoe lank doen jy hierdie fame ding en bly nog net jouself met almal wat jou letterlik oral herken? Ek sou graag vir Rian wil vra, hoe hou hy sy denke so modern? Want wat jy dink is hoe jy lyk en hy lyk fantasties. Ek sou wil vra, hoe bly hy so in shape? Dit is crazy. Ek weet nie, die Banting het mos maar nou onlangs uitgekom. Daardie beginjare wat ons gehardloop het om by die TV te kom, saans 6 uur as die programme begin het. En dan was Haas das met sy nuuskas daar. Dit was fantasties. Ons het saam met hom groot geword in die huise. Dis iemand wat jy elke aand op die TV gesien het. Natuurlik van kleins af het ek hom voor op die televisie gesien. Ons moes gebad het saans en dat ons nou hierdie TV-skinkbordjie gekry en dat ons nou die reënboogtoebroodjie geëet en havermoutkoekies en elke keer as ek daai kos kry, dink ek aan hierdie netjiese man wat in ons sitkamer kom sit het en wat tot vandag toe nog steeds net so lyk. As hy die geheim net in 'n potjie kan sit vir my, sal dit help. Toe jy haastas moes wees, was dit vir jou in die begin half nie lekker nie, om te dink ek is nou haas nie. Het jy dit aanvaar van die begin af, dat hulle op TV vir jou haas gemaak het? Toe ek klein was, het ek die song onthou as Haas das Knieskas. Moet my nie vra hoe ek dit onthou het as nie se Knieskas nie. En toe ek eendag op Noot vir Noot was as 'n deelnemer, toe kom daar, speel het daar so en toe het ek hom. En toe het speel, toe sê, toe vra Johan Stem het vir my, en wat is hierdie song se naam? Toe sê ek, die song se naam is Haas das Knieskas. Toe lag hulle almal vir my uit, weet ek nie kom hulle lag nie. My verjaarsdagwens vir Rian op sy 70ste verjaarsdag is hou so aan en moenie ophou met wat jy doen tot die einde nie. Rian, baie geluk met jou verjaarsdag, 70 wonderlike jare. En ek weet jy het reeds wat jy wil graag hê. Jy het liefde by die huis, wonderlike vrou en kinders en kleinkinders. En natuurlik die hele Suid-Afrika is gek oor jou. Baie, baie geluk. Happy, happy van ons Koekedore. Dit is 'n so wonderlike baken. Ons is so diep trots op hom. Ons is so diep dankbaar oor hom. En ons wens vir hom diepe geluk en baie vrede en baie vervulling in die feit dat hy vir ons 'n suksesverhaal is. Bedank ons hom en eer ons hom. En ons hoop hy kan dit voel en dit deurgee aan sy geliefdes ook. Rian, jy is nou 70. Ek wens vir jou toe goeie gesondheid, maar bovenal liefde en vreugde saam met jou gesin. Dit is so belangrik, solank 'n mens dit nog daar het. Geniet dit. Geniet jou gesin. Dis kosbaar. Aan Rian Cruywagen vir sy 70ste verjaarsdag sal ek graag vir hom wil sê dat hy 'n legende is en dat hy vir ewig deel van die geskiedenis van Suid-Afrika sal wees. Hy is iemand wat in soveel mense se huise ingekom het en iemand waarna soveel mense opkyk en dat hy sal weet dat sy 70 jaar van lewe regtig die moeite werd was en regtig 'n verskil gemaak het. Rian, dankie dat jy teruggekom het en dat jy weer op die kassie is en kan ons vir jou vra asseblief byt vas en moenie weggaan nie. Ons het jou baie nodig. Rian, my verjaardag wens aan jou vir jou 70ste. En ek kan nie glo dit is waar jy is nie. Is om nog 'n lang lewe te hê van baie voorspoed, van baie weelde, van baie geluk, van baie gesondheid en dat jy nog vir ons almal vir baie lank gespaar gaan bly. Is jou ma in hemelbesem. En ons doen dit vir 'n reus in Afrikaans, hy hou dit lewendig. Die gaan uit vir Rian op sy 70. Verjaarsdag, seksie, hy hou sy lyf en sy maag in. Stoot voort my broer met daai juwele in jou kruiwagen.